Geachte vrienden, ons is bij Geloftedag, 16 December 2022. Een baie, baie bijzondere dag in die geschiedenis van die Suid-Afrikaanse volk. En alhoewel dit vandaag bekend staan als Versoeningsdag, denk ik, zou Geloftedag en die gezindheid van die gelofte ook dan versoening insluit, maar niet op een vlak wat dit vandaag in ons keelgat afgedwong word. Maar kom ons vergeet van die politiek. En ik wil vanmorgen met jou praat oor een baie, baie belangrike woord wat die Heere op my hart geleed. En wil ik jou nooi om vanmorgen die woord van God saam met my oop te maak en ons gaan saam lees in die Oud Testament in Numeri hoofstuk 22. Numeri 22, ons lees vanaf die 22ste vers. Nou, ek ken die verhaal van Bileam, wat aangesê is, of aangehits word, om Israël te vervloek. Een van die heidense konings het Bileam die profeet genader en vir hom gevra om Israël te vervloek, juist omdat hulle geweet het God met Israël is. En dan lees ons in vers 22 en verder die volgende. Maar die toren van God het ontvlam, omdat hy dus Bileam weggetrek het. En die engel van die Here het gaan staan in die pad as sy teepartij. Terwyl hy, dus Bileam, op sy esel ry en sy twee dienaars by hom was. En die esel het die engel van die Here in die pad sien staan, met sy ontblote swaard in sy hand. Daarom het die esel uit die pad uitgedraai en die veld ingeloop. Maar Bileam het die esel geslaan om haar in die pad te stuur. Daarop gaan die engel van die Here in een holpspad tussen die wingerde staan, een muur diskant en een muur anderkant. Toe die esel die engel van die Here sien, druk sy haarself tegen die muur en druk ook Bileam se voet tegen die muur. Daarom het hy haar weer geslaan. En die engel van die Here het weer verder gegaan en bly staan op een nou plek, waar daar geen pad was om rechts of links uit te draaien. Toen die esel die engel van die Here sien, gaan sy onder Bileam lee. Daarop het Bileam baie kwaad geword en die esel met een stok geslaan. Maar die Here het die bek van die esel geopen en sy sê vir Bileam, wat het ek jou gedoen dat jy my nou al 3 maal geslaan het? Daarop antwoord Bileam die esel, omdat jy die spot met my drywe, was daar net een swaard in my hand, dan het ek jou sekerlik doodgeslaan. Die esel sê vir Bileam, is ek nie jou esel, waar jy jou lewe lang op gery het tot vandag toe nie? Was dit ooit my gewoonte, om so met jou te doen? En hy antwoord nee. Toe open die Here die oë van Bileam, sodat hy die engel van die Here in die pad sien staan, met sy ontblote swaard in sy hand. En hy het gebuig en op sy aangesig geval. En die engel van die Here sê vir hom, waarom het jy jou esel nou al 3 maal geslaan? Kyk, ek het self uitgegaan as 'n teepartij, want jou weg loop gevaarlik steil in my oë. Maar die esel het my gesien, en nou al 3 maal voor my uitgedraai. As sy nie voor my uitgedraai het nie, dan het ek jou al te seker gedood, en haar laat lewe. Ons gaan net tot daar lees uit die woord van die Here. Ek wil die B-gedeelte van die 32ste versie en dan vers 33 weer vir u voorhou as tekst van oordenking.
Die engel van die Here sê vir Biljam: "Ek self het uitgegaan as jou teeparty. Jy is nie te doen met 'n ongehoorsame esel nie. Maar jy het te doen met die God van die hemel. En ek het uitgegaan om teen jou te staan. Maar die teen jou staan is nie tot jou nadeel gewees nie. Ek het jou probeer keer, Biljam, want jou weg loop gevaarlik steil in my oë." En dan sê hy in vers 33, as die donkie nie omgedraai het of weggedraai het en die derde keer onder jou gaan lê het nie, sou ek jou sekerlik gedood het, omdat jy my in jou lewe nie wil erken nie. Want jy my nie raak sien en nie wil erken dat jy besig is met verkeerde dinge nie. Vers 32 sê, ek het teen jou gestaan want jou weg loop gevaarlik steil in my oë. En daarom moet ek ingryp. Op een van twee maniere. Of jou red, jou bewaar, of jou die gevolge van jou handelinge laat dra. Wil vanmôre met jou praat by Geloftedag onder die tema die Afrikaner staan op die randjie van 'n tweede bloedrivier. Op die randjie van die geskiedenis wat homself weer gaan afspeel. Iemand het gesê, 'n volk wat sy geskiedenis nie ken nie, herhaal dit. En wil ek dan vanmôre by hierdie geleentheid 'n paar gedagtes met jou deel oor Bloedrivier 16 Desember 1838 en die komende bloedrivier vir die Afrikaner indien hy hom nie bekeer nie. Want soos die skrifgedeelte sê, jou weg loop gevaarlik steil in my oë. Een van die grootste wonderwerke het homself afgespeel op die dag van 16 Desember 1838. Die wonderwerk is dat God tussen beide tree en hy beskerm 464 trekkers teen 'n oorweldigende oormag van 10 tot 15.000 Zulus. Ek wil reg aan die begin dit baie duidelik stel, dat die wonderwerk God nie vir 'n ras en teen 'n ander ras gekies het. God het nie vir die blankes gesê, ek is tevrede met jou nie, en ek kies jou omdat jy beter is nie. Hy het nie die Zulus verwerp, omdat hulle verkeerd was, en omdat hy hulle wou vernietig nie. Daar was 'n spesifieke rede vir hierdie wonderwerk en hierdie dag. Die vyand het gereed gestaan om die finale nekslag toe te dien en vir eens en vir altyd 'n einde te maak aan hierdie klomp wit indringers in Natal, om klaar te speel met die teestand. Die gebeure van die dag het 'n lang aanloop gehad voor 16 Desember, wat eintlik van sleg na slegter na slegste toegegaan het. Op 6 Februarie 1838 het 'n klein hoeveelheid trekkers op 'n diplomatiese manier gepoog
om in vrede een stuk grond te koop en vir hulle een blijplek in vrede in Natal te kom bewerkstellig. Hulle het juist weggetrek onder die Engelse verdrukking en hulle het gaan poog om dan op die rechte manier, en ek sê dit in aanhalingstekens, die rechte manier, iets by iemand te bekom. En ons kan nou stry oor wie was eerste dag, wie was tweede dag, en wie se land is dit en wie se land is dit nie. Die saak was, dat die trekkers het gaan propoog om op een vredesmanier diplomatisch grond te gaan koop, sodat hulle hulle eie plekke het en hulle eie bestemming kan hê, om een baie belangrike taak te gaan uitvoer. Retief en sy makkers word echter gliesam deur een bose en een verraderlike handeling van Dingaan vermoor. En hulle sterf by die kraal in by Dingaan in Nkomdungluvu. Juist omdat daar nie met diplomatie te werk kon gaan nie, omdat die Zulus diplomatie nie geken het nie. Dinge het al hoe slechter geword. Toe nadat die trekkerleier vermoor is, daar onskuldige vrouwe en kinders by Bloukraans en Ween en sterf onder die barbaarse hand van een Zulu mag, wat daar uit is op hier die indringers uit die weg te ry. Die trekkers reageer en stig dan een vegkommando om Dingaan en die Zulus te gaan straf. Hulle word echter verslaan by Italië en die vegkommando word later bekend as die vlugkommando, terwyl daar baie belangrike mense soos Dirkie Eys en sy pa en almal op hierdie slag sterf. Die trekkers is moedeloos. Die winter het hulle nie goed gedoen nie. Daar is by 'n ander geleentheid is daar van hulle vee gesteel en die trekkers beleef die slegste tyd van hulle lewe. En door die somer en die lente sy opwagting maak, is die trekkers moedeloos. En aan die einde van hulle self en hulle begin om hulle hulp vir hulle oorlewing buite hulle self te soek. Vroeg in December 1838, nadat Andries Pretorius as leier gekies is, maak die trekkers onder leiding van Sarel Sarje 'n gelofte aan die Here. En die doel van die gelofte is, ons soek God se ingryping. En die gesindheid van die trekkers was, Here, as u nie kan nie, dan kan niemand nie. Ons het alles probeer en ons misluk. Die taak wat u vir ons gegee het, kan ons nie uitvoer nie. Ons het u hulp en u ingryping nodig en hulle maak hierdie gelofte en het word elke dag gelees tot op die dag van 16 December. Die uiteinde van die gelofte is 'n geweldige groot oorwinning by die Umkombe rivier, wat later sou bekend staan as Bloedrivier. Enkele trekkers word gewond teenoor ongeveer 3000 Zulus wat daar die dag in die rivier en rondom die laar sterf. En God gryp in die behoeftes en die nood van hierdie trekkermense. Dis Bloedrivier.
Ons lewe in Suid-Afrika in 2022 en ons beleef 'n soortgelyke aanslag. Die land en sy mense is in soveel druk as gevolg van afvalligheid en die feit dat ons ver van God en sy plan met die blanke mense van hierdie land lewe. God het 'n plan met die Zulus. God het 'n plan met elke ander ras en etniese kultuur op hierdie aarde. Ek wil vanmôre fokus op God se plan vir die blankes. En die blanke inwoner van Suid-Afrika is ver van God en ver van sy plan. Ons het soveel verskonings waarom ons is waar ons is, beleef wat ons beleef en doen wat ons doen. Dis almal se skuld waarom die land en die godsdiens en die mens in Suid-Afrika is waar hy is, behalwe ons eie. Die blanke volk het vergeet wat die impak van 'n gelofte is. Ons het vergeet en ons het ons nie vereenselwig en ons het nie die impak verstaan dat jy moet versigtig wees as jy 'n gelofte aan God doen. As jy vir God sou sê, as u sal ek. Want dis die voorwaardelikheid van die gelofte. Here, as u dit doen, sal ons dit doen. En God het egter sy deel nagekom met hierdie wonderlike oorwinning. Maar ons het vergeet wat die impak is en wat het ons voorvaders gekos het en wat hulle gesê het om God in hulle planne te betrek. En ons het nagelaat om te erken en aan verantwoordelikheid te vat dat ek en jy hierby betrek is. Die inhoud van die gelofte het gevra dat indien God sal ingryp en beskerm, daar sekere dinge sal wees wat hulle sal doen en wat sal gebeur. En ek wil fokus op indien en ons sal. Indien God ingryp, indien God beskerm, dan sal ons, en ons staan vanmôre skuldig voor die dan sal ons. Die eerste deel was, indien u, sal ons hierdie dag, as 'n dankdag, as 'n rusdag, as 'n belangrike sondag, 'n vierdag, een kant sal sit, om God te eer vir die oorwinning. Ons herken die dag. En ons wil vasklou aan die naam gelofte. Maar ons wil die inhoud van die gelofte nie nakom nie. En ons streel onsself en ons tik onsself op die skouer dat ons het hierdie dag, ons vier dit. Maar ons vier nie meer die ingryping van God en die gehalte en die impak van sy ingryping. In die tweede plek het ons gesê dat indien God sou ingryp, ons sal die nageslag onderrig en hulle in hierdie verbintenis lei sodat hulle ook die erns sal verstaan en dit sal onderhou. Ek sê altyd, ons kan so maklik ons idees
en ons tradities op ons kinders afdoen. Ek het groot geword met groot respect teenoor my ouers en ek is nie een oomblik dan ondankbaar daaroor. Maar ons het groot geword met 'n gesindheid van doen soos ek vir jou sê. Hoekom? Omdat ek so sê. Maar nooit is ons geleer waarom dit belangrik is. Dit is belangrik en doen soos ek jou sê en daar's geen wegvat daarvan. En ek is dankbaar vir die agtergrond wat ek het. Mag vir jy sê, my liewe toorder, as ons nie vir hulle gaan sê waarom dit belangrik is nie, gaan hulle groot word en hulle gaan in hulle onkunde 'n ander rigting inslaan en al ons tradities van die tafel afvee. As ons nie vir hulle leer wat die erns is, dat hulle dit verstaan en dat hulle verantwoordelikheid of eienaarskap van die gelofte vat. Die derde was, is dat indien God sou ingryp, daar 'n aanbiddingsplek opgerig sal word in elke deel waar ons voete sal neersit, waar die evangelie aan die inwoners van die land bekend gemaak gaan word. Ons moes die getuies wees van dit wat God toegelaat het, dat die evangelie aan die suidpunt van Afrika kom. Jesus los die disippels in Handelinge 1 vers 8, hulle vra vir hom, Here, gaan u nou die koninkryk van Israel oprig? Here, gaan u nou Messias word vir ons? Gaan u ons nou uit die hand van Rome verlos? En Jesus sê, kom julle nie toe om die tye en die geleenthede te weet wat God bepaal het deur sy wil nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Julle sal die uitdraers wees van hoop en van vrede en van versoening en van 'n regte verhouding met God wat uitloop na jou medemens toe. Die rede vir die koms van die blanke aan die suidpunt van Afrika was juis om die gereformeerde leer, soos wat het geleer was in Nederland, dat daar Jesus God is, dat hy die verlosser is, dat hy in die plek van die mens kom sterwe het, dat daar die leer, God se liefde en sy redding in Christus Jesus aan die wêreld uit elke taal en nasie en volk en ras en etniese groep, dit verkondig sal word sodat hulle Jesus kan aanneem. Ons het kerke gebou, maar ons het in die dorpe en in die stede waarin ons die kerk gebou het, het ons met ons sendingroeping gefaal en besig geraak met 'n godsdiens wat 'n gemaklike leefwyse is om by in te pas. Ons wil die naam Christen hê, maar ons wil nie die karakter van Christus uitleef nie. Ek wil vir jou vra, wat het gebeur met hulle wat hulle Christene genoem het in die eerste paar eeuwe na Christus? Hulle is aan die brand gesteek. Hulle is lewendig in 'n koperpot in olie gekook. Hulle is vir die leeu's gegee en gevoer ter viering of ter plesier van die Romeinse hoorlui. As jy 'n Christen was en jy het die boodskap van Christus verkondig, is jy uit die weg geruim, het jy gesterwe. Maar ons wil Christen wees, maar ons wil die godsdiens van Christus en die lewe van Christus, dis wat godsdiens is, om God te dien en soos Christus te lewe, op 'n gemaklike leefwyse aanpas, dat dit nie te veel van ons tyd vra nie. Sonde is stelselmatig begin goed praat
En verskonings is aangebied waarop ons nader en nader aan die swart gebiede van sondes beweeg het. Die wit van Godse waarheid en die swart van sondese elende het ons uit mekaar geskuif en grys gebiede gemaakt wat so groot is, dat ons in hierdie grys nie meer die wit en die swart van reg en verkeerd kan sien nie. En dat in hierdie grys gebied elkeen se opinie reg is. En ons val mekaar aan, omdat ons uit die weg pad gegee het van die weg van Gods standaard verlewe. En ons onderskei nie meer reg en verkeerd nie, omdat ons vir onsself hierdie grys gebiede geskep het. Net soos in die geval met Dingaan, is daar met diplomatie oor sonde en oor die Bybelse standaard van sonde begin redeneer. Om sonde te doen is om die doel te mis, om die teken van Godse heiligheid mis te skiet. En dis nie meer net miskiet of raakskiet nie. Daar is nou verskillende grades van waarom ek hierdie sonde moet goed praat en daaroor te begin redeneer. Goed het sleg geword en sleg het goed geword. Die Bybel sê juist dat dis 'n eer deesdae om skandelik te wees. Want hulle soek eer in hulle skande. Openlik bedrywe die Afrikaner volk sonde en hy heel met dit en hy wil dit goed praat en hy soek eer en erkenning omdat hy sleg is en sleg gedoen het. Wanneer jy vandag oor sonde praat en die gruwelikheid van sonde aanspreek, word die boodskapper liefdeloos en onchristelik uitgekryd. Jy kan nie meer sonde aanspreek nie, want dis liefdeloos, want die kerk moet liefde hê. Christus het juist gekom om in liefde te sterf, sodat jy van die grimmigheid van sonde en die geregtigheid van God versoen kan word deur sy liefde, om in jou plek sonde te word en in jou plek aan die geregtigheid van God se standaard oor sonde te kan volbring. Die blankes het net soos die padde aan die koue water nie agtergekom dat die bose ons gewoond maak aan 'n verlaagde standaard en ons gewoontes word afgestomp en verkrag, dat ons vandag veg vir die regte van mense waarteen die Bybel waarsku. Daar word vandag geveg vir die sogenaamde LGBTQ beweging. Daar word geveg dat hy wat met 'n ander man deur mekaar kom in die kansel kan staan en vir jou sê, so sê die Here. Daar word geveg vir die regte van mense wat sonde kweek en sonde aanhuts ten koste van die behoud van wat die Bybel sê en die behoud van ons kinders. Ons wil eenslagtigheid promoveer, dat 'n kind self kan besluit terwyl God sê ek skaap hulle man en vrou, jy's of een of ander, jy kan nie 'n dit wees nie. Jy moet wegkom van persoonlike voornaamwoorde, van hy en sy, want dit moet onslagtig wees. Ons wil toilette en badkamers maak dat enige een daar kan ingaan en ons besef nie in watter gevaar ons kinders in bloot stel. Maar dis 'n boodskap vir 'n ander dag. Hoe lyk Suid-Afrika vandag?
Jesus waarsku dat die lewe van die mense aan die einde van die dag voor sy wederkoms dieselfde leefwyse en gehalte van lewe sal hê as in die tyd van Noag en Lot. Ek lees vir u Jesus se woorde oor hierdie twee tydgenote. In Lukas 17 vers 26 sê die Here dat soos dit gebeur het in die dag van Noag, so sal dit ook wees in die dag van die seun van die mens. Hulle het geëet en gedrink en getrou en is in huwelik gegee tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het en die sonvloed gekom het en almal vernietig het. Hulle het gedoen wat hulle wou tot op 'n oomblik. As u Genesis 6 lees en Genesis 7, toe God die ark se deur agter Noag gesluit het en die sluise van die hemele oopgemaak het en die waterbronne van die aarde oopgeskeur het en binne 40 dae alle lewe op die aarde vernietig het en alles vernietig het behalwe 8 mense. Jesus sê, so sal dit lyk in die einde van die dag. In Lukas 17 vers 28, net soos ook het gebeur het in die dag van Lot. Hulle het geëet en gedrink en gekoop en verkoop en het geplant en gebou, maar op die dag toe Lot van Sodom uitgaan, het vuur en swaal van die hemel afgereën en almal vernietig. Daar kom 'n dag dat Sodom en Gomorra verantwoordelik gehou word vir hulle sondes. En Suid-Afrika staan op die randjie van 'n tweede bloedrivier waar die oormag of oor ons gaan spoel of ons gaan hulp buite onsself by God soek. My liewe vriende, dit maak nie saak watter regering, watter politieke party die land van Suid-Afrika se regering gaan oorneem nie. Dit gaan flop. Of dit 'n blanke, of dit 'n swart, of dit watter regeringstipe of kultuur is. Dit sal flop as Suid-Afrika hulp buite hulle self begin soek. Vers 30, net so sal dit wees in die dag wanneer die seun van die mens geopenbaar word. Nou is die vraag, hoe dit gelyk in die dag van Noag en Lot? Waarom het God besluit om die mense in die tyd van Noag en Lot te vernietig? Wat was hulle sonde? Kom ons kyk vandag. Toestande in die dag van Noag. Toe die Here sien, Genesis 6 vers 5, dat die boosheid van die mens op die aarde groot was. Nommer 1. Boosheid was groot. En al die versinsels wat hy in sy hart bedink, altyd net sleg was. Boosheid en dat die gedagtes van die mense hart altyd sleg was. Het dit die Here berou dat hy die mens gemaak het en daar was smart in sy hart en die Here sê, ek sal. Hier's die omgekeerde van die belofte. Omdat die mens boos en sy versinsels van sy hart sleg is, sal ek die mens van die aarde verdelg. En God maak 'n belofte, omdat die mens sal ek.
Want dan staan daar in vers 8 hier die woorden: maar Noach het genade gevind in die oe van die Heere, en God begin met Noach van vooraf. In Genesis is daar telkens een van vooraf begin. Dit is die geschiedenis van Noach, vers 9. Noach was een rechtvaardige, oprechte man onder zijn tijdgenote, en Noach het met God gewandeld. Maar, vers 11, die aarde was verdorven voor die aangezicht van die Heere God, en die aarde was vol geweld. Toe sien God die aarde aan, en, wat sien hy? Dit was verdorven, want alle vlees het sy wandel op die aarde verderven. En God sê vir Noach, die einde van alle vlees, het volgens mij besluit, kijk, God sê, ek besluit waar ek die streep trek voor elke mens. God besluit ook waar ek die streep gaan trek voor Zuid-Afrika. Want die aarde is deur hulle vervul met geweld. Kijk, ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. Maak vir jou een ark van goeie vrou. Wat betekent die woord verdorven? Die Webster's woordenboek definieert die woord verdorven als om te veranderen van een hoge morele standaard tot een verlaagde gewoonte en acties. Van iets hoger naar iets laar. Om met minder as tevrede te wees. Om af te skaal tot een ongezonde en een moreel ongezonde waarde. Wat verkeerd was, is nou niet meer verkeerd. Om af te skaal van een gezonde naar ongezonde. Van morele hoog tot een morele laagwaarde en dit wat verkeerd is, nou te aanvaar als recht. Om die oorspronkelijke waarde te veranderen, verdorven, omdat die meerderheid die hoge morele standaard of die gezonde leer niet meer aanvaar nie en verwerp. Om dit wat recht was, omdat die meerderheid dit nie meer reg sien nie, te verwerp. En die verkeerd, omdat die meerderheid dit verkeerd sien, te aanvaar. Om moreel vervallen te raak, of om te besmet. Dit is tragisch, dat die mense in Lotse tyd, in Noagse tyd, en ook in vandaagse tijd die boodskap van God ignoreer en nie gereed is en gereed was vir Godse oordeel nie. Mense het nie geglo dat God sou oordeel nie en dat hy sou doen wat hy gesê het. Hoe kan, sê mense vandag, een liefdevolle God een mens in die hel werp? En daarom moet ons liefde preek, daarom moet ons liefdevol wees, daarom moet Christen nie sonde aanspreek nie, maar moet liefde uitdra, want God is liefde. Maar hulle vergeet dat liefde sonde moet straf, en daarom liefde ook vir die mensdom Jezus in die plek van die mens gestraft moest worden, omdat die gerechtigheid van God gesê het, die loon van die sonde is die dood, het liefde gesê, as die dood betaal is, sal die genade gawe wees, die genade van God in Christus Jesus. Daar was in die tijd van Noach, Lot en vandag nie plek vir God nie. Die mens was sy eie God,
En die mens is sy eie God. En tevrede met hulle lewens sonder God. Sonde was die fokuspunt van die mens in die tyd van Noag. Geweld beteken dat die mens niks voel vir sy medemens of vir sy omgewing nie. Dis waarom jy vandag in 'n huis kan instap en twee mense vermoor en wegstap en niks steel nie. Dis waarom jy op 'n plaas kan instap en mense gruwelik en mense genadeloos martel. Hulle aan die brand steek. Hulle met kookwater en met eisters brand en wegstap en niks steel nie. Omdat die mens gevoelloos geraak het vir die ander mens en sy omgewing. Dis waarom ons riool in die see kan stort. Dis waarom ons gebreekte infrastrukture nie kan regmaak en wil regmaak nie, want ek het geen gevoel vir God en vir sy skepping en vir die onderhoud en die goedgaan met ander mense nie. Solank ek iets daaruit kan put en solank ek ongeskonde daar kan wegstap. Hoe vergelyk dit met die tyd waarin ons leef? Paulus skryf in Timoteus 2 Timoteus 3 vers 1, hy sê, maar weet dit, jy kan van enige iets onseker wees, maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom, want mense sal liefhebbers wees van hulle geld. Die grootste liefde loosheid en die grootste liefde word vandag geopenbaar van die individu aan homself. Sal liefhebbers wees van myself. Alles moet om my draai. Dis die selfie gesindheid of die selfie sindroom of hierdie incheck. As ek vanmôre ry en ek stop by die OK, dan check ek in en almal moet weet Kobus was by die OK. As ek van daar af ry en ek stop en ek land by hierdie vakansie oor, dan moet almal weet ek is hier. Kom ons neem sommer gou 'n fotootjie van myself dat almal weet dit gaan oor wie's ek. Mense sal liefhebbers wees van geld, geldgierig. Grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en onheilig. Hoe vanmôre met die ouers praat, die toestand van die jeug is nie die jeug se skuld. Dis omdat ek en jy toelaat dat hulle ongehoorsaam is. Dat hulle met ons praat en met ander praat soos wat hulle wil, omdat daar nie meer respek is en orde en dissipline en tug nie. So maklik kan hulle self bejammer en dan wil ons vir hulle nie laat lei omdat hulle verkeerd kies nie. Ons wil vir hulle instop en ons maak monsters groot. Kinders wat vir jou sal sê terwyl jy vir hulle alles gee en jy vir hom vra om iets te doen, hy sal vir jou sê, van wanneer af het ek jou dienskneg geword? En dan wil ek nie meer leef nie. En ek wil by my ouma gaan bly. Ek sê, pak sy tas. Sit op buite aan die erf en sluit die hek. Hy sal vinnig leer waar sy waardes is. Ondankbaar en onheilig. Sonder natuurlike liefde, onversoenlik. Hulle kan jare vir mekaar kwaad bly. Hulle praat van kwaad van mekaar, hulle is bandeloos, hulle is wreed, hulle is sonder liefde vir die goeie, hulle verraai, hulle is roekeloos, hulle is verwaand, hulle is liefhebbers van genot en minder liefhebbers van God. Mense sê vers 5,
wat lyk soos die gedaante van godsaligheid, maar die krag daarvan verloor. Ek wil al die voordele hê van Christenskap, maar ek wil die krag van Christus nie hê nie. Hoe dit gelyk in die tyd van Lot? Genesis 13 vers 10. Abraham en Lot sy diensknegte kry stry en Abraham besluit dat ons uit mekaar uitgaan. En hy sê vir Lot, Lot kyk na die land en kies vir jou 'n rigting en gaan in die rigting en ek sal die ander rigting ingaan. En Lot slaan sy oë op oor die belofte. En alhoewel hy al die pad saam met Abraham geloop het en deel was van die belofte wat God gesê het, ek sal vir jou daar die land gee en jy sal 'n seën wees vir ander mense, sien ons die teenoorgestelde. Lot slaan sy oë op en sien dat die hele Jordaanstreek oral volop water het, voordat die Here Sodom en Gomorra verwoes het. Dit was in die rigting van Soar, soos in die tuin van die Here, soos Egipte. En Lot het vir hom die hele Jordaanstreek gekies, en Lot het aan die ooste weggetrek, sodat dan van mekaar geskei. Wil jy moet kyk wanneer jy ontevrede raak met die plan wat God vir jou het. Die plan wat God met Lot en Abraham gehad het. Jy sal 'n seën wees vir ander in die land wat ek jou gee. Daar kom onmin. Omdat die Lot sy diensknegte en Abraham sy diensknegte nou veg vir hulle eie behoud en nie 'n seën is vir mekaar nie. Skuile vir mekaar. Kyk wat is die uiteinde as jy ontevrede raak met God se plan in jou. En Abraham bly woon in die land Kanaan en Lot het gaan woon in die stede van die Jordaanstreek en kyk nou en sy tente tot by Sodom opgeslaan. Ek bevestig as jy vers 13 lees dat hulle het geweet hoe lyk die lewensgehalte van die mense van Sodom en Gomorra. Maar as jy ontevrede is met God se plan vir jou lewe, dan kies jy na dit wat vir jou voor oë is en hy slaan sy tente naby Sodom op. Hy is nie meer daar wat God hom wil hê nie. Hy begin nou wegbeweeg. Sy morele waardes word verdorwe. Hy kies 'n laer standaard en hy verlaag sy waardes om naby Sodom tent op te slaan. Dis eers tydelik, slaan tent op. Dan sê vers 13, en die manne van Sodom was sleg en groot sondaars voor die Here. Dan kom vers 19, hoofstuk 19. Twee engele word in die aand gestuur na Sodom toe. En kyk waar vind hulle vir Lot. In die poort van Sodom sit hy. Hy bly nie meer in tente naby Sodom nie. Hy het nou vir hom huis gekoop, want dit word al hoe lekkerder in die stad. Sy verdorwenheid het hom laat vergeet waarheen God hom geroep het. En hy kies 'n tweede keuse en hy koop vir hom 'n huis in Sodom en hy sit in die stadse poort, en as jy in die stadse poort gesit het, was jy een van die leiers van die stad, die besluitnemers. Toe Lot die twee engele sien dat hy opgestaan het tegemoet en vir hulle gesê, kom bly in my huis en dan kan julle later, kan julle môre, kan julle uitgaan. En die engele kom bly by Lot. En dan lees ek, hulle het nog nie gaan slaap nie, hy maak vir hulle kos, hulle het nog nie gaan slaap nie. Toe die manne van die stad, die manne van Sodom, onthou nou hoofstuk 13 vers 9, hulle was boos, hierdie manne, oud en jonk, was groot sondaars. En hulle omsingel die huis van Lot, oud en jonk. En hulle roep na Lot en sê vir hom, waar is die manne wat vandag na jou huis toe gekom het? Bring hulle uit na ons toe, dat ons hulle kan beken. En ek het seker nie nodig om uit te brei oor wat hierdie beken beteken nie.
Dis om seksueel met hierdie mans om te gaan. Manne met manne, want dis manne wat die stad omsingel, oud en jong, 'n deurlopende gesindheid of leefwyse van Sodom was homoseksualisme. Bring hulle. Hier's nuwe bloed. Lot gaan uit in vers 6. Dis hy die deur agter hom en hy sê vir hulle, kyk maar hoor wat hy sê, sê hy vir hulle in vers 7, my broers. Hy kan nie meer hulle sonde aanspreek nie, want hy is deel van hulle. En hy assosieer met hulle op 'n noue verband. Hy sê, my broers, ek het twee dogters wat nog nie by 'n man was nie, wat skoon en rein en heilig is, wat maagde is. Laat ek hulle vir julle gee. Hoor nou. Hoor wat sê 'n pa van sy eie dogters, dat julle met hulle kan doen soos dit goed is in julle oë. Kyk hoe leef Lot binne in Sodom. En die Here sê dit is dieselfde as wanneer ons leef vlak voor die wederkoms van die Here. In Suid-Afrika dieselfde. En Lot gaan pleit. Die engele sê vir Lot, gaan uit die stad uit, en hy pleit met sy skoonseuns, en hulle lag vir hom, hulle sê, jy's kens, jy weet nie waarvan jy praat nie, ons kan nie hierdie huis opgee nie, ons gaan groot geld verdien. En die engele vat Lot uit die stad uit, en die Bybel sê, toe die dag breek, het die engele by Lot aangedring, maak jou klaar, dat jy die ongeregtigheid nie van die stad nie saam sal omkom nie. En hy draai nog, en die engele forceer hom uit die stad uit en jaag hom in die woestyn, en dan sê vers 24, en die Here het swaal en vuur oor Sodom en Gomorra laat reën, en die Here het die stede omgekeer en die inwoners van die stede wat op die grond bly het hy vernietig. God sê, omdat julle sal ek. En my lewe toe ontstaan vanmôre voor dieselfde plek met dieselfde God wat dieselfde uitspraak oor Suid-Afrika kan maak. Omdat julle my gelofte nie nagekom het nie, sal ek. Hoe lyk dit in die dag waarin ons leef? Romeine 1 vers 26 sê, daarom het God hulle oorgegee. Toe hulle God nie wou kies nie, het God hulle oorgegee aan skandelike hartstogte. En wat is die dinge waarvoor ons die hardste veg vandag? Gay, lesbien en homoseksuele regte. Want die vroue het die natuurlike verkeer met die vrou verander teen dit wat van die natuur is, net so die mans ook, die natuurlike verkeer met die vrou laat vaar, en in hulle welis teenoor mekaar ontbrand, manne het met manne skandelikhede bedrywe, en hulle self die noodwendige vergelding van hulle dwaling ontvang. God sê, dis 'n gruwel. Die kerk sê, die Bybel weet nie waarvan hy praat nie. Die Bybel is oudtyds. Paulus het 'n fout gemaak. Jesus het nie regtig hieroor gepraat nie, want dis nie binne die huwelik nie, al wat 'n goddelose verskoning is. Ek sal vir jou sê, my liewe toeter, ons moet hierdie goddeloosheid aanspreek. En die rigting waarin ons blanke kerke heen gaan, wat buitendien sonder God gaan sterf, as hulle Jesus nie kies nie, teen hierdie gruwelikheid opstaan, dat God het gesê, as 'n man met 'n man seksueel verkeer, en 'n vrou met 'n vrou seksueel verkeer, en jy kan omdraai en besluit wie jy is, en met wie jy wil deel, is dit 'n gruwel. En God sê, ek sal die gruwel met die doodstraf. Vers 28 gaan, omdat hulle dit die moeite werd en die moeite nie geag het om God in erkentenis te hou, het God hulle oorgegee aan 'n slegte gesindheid om te doen wat nie betaam nie.
Hulle is vervul met allerhande ongeregtigheid, hoerery, boosheid, hebzig, ondeug, neidigheid, moord, toos, bedrog, kwaad. Nuusdraers, kwaadsprekers, haters van God, geweldenaars, trotsers. Kijk wat het hier die breek van Godse standaard van huwelijk, een man en een vrouw, wat het dit alles als inpak? Wat is die gevolgen van een man wat met een man dier mekaar raak en een vrouw wat met een vrouw wat dier mekaar raak? Hy sê, hulle gesindhede word al hoe bose. Uitvinders van slechte dingen, ongehoorsaam aan hulle ouder, onverstandig, ontrouw zonder natuurlijke liefde, onverzoenlijk, onbarmhartig. Het is die uitvloeisel van die recht wat ons voorveg, dat een man en een man in een verbintenis kan wees. En ons om in die kansel wil toelaat, en ons het wil goed praat. Het is een gruwel. Hy sê, mense, wat al ken hulle die verordeningen van God goed, die wat zulke dingen doen, die dood verdien, en niet alleen dit doen nie, maar hulle goedkering daaraan skenk, dat hulle ook die dood verdien. My lieve toeder, ontstaan voor die, op die randjie van het tweede bloedrivier. Hoe verskil die gebeure by bloedrivier en by vandag? Die oormag is steeds oorweldigend. Die vijand is steeds gereed om te vernietig. Jezus sê, dat die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes. Hy sê, Jezus sê, ek het gekom, dat julle lewe kan hê en dit in oorvloed. Die verskil is echter, vandag is die laar aan die slaap en nie gereed nie. Ons het soveel verskille binnen ons godsdienstige laar, dat ons uit mekaar uittrek en die verskansings en gaten maak tussen die waans, wat die vijand binnenlaat en wat ons kwetsbaar maak, en ons veg met vir mekaar, en ons soek verskonings vir ons sondes, en ons wil dinge wat God haat goed praat, en dinge wat God goed praat vir ons haat, en ons vergeet die vijand is daar, en die vijandse plan is om te vernietig. En ek en jy staan op die randjie. En as God in Suid-Afrika nie ingryp nie, is dit te laat.